Elisa's uitdaging, episode 4. Dit is dag 2 van haar dieet. Dinsdag, sop en groente. Die studio waar sy werk is naby genoeg om daarna toe te stap. By die studio maak sy vaas met takke in vlak relief op wat allemaal na asems laat snak. Dit word 'n meesterstuk. Al sal Rudy dat dalk nooit eendag sien of waardeer nie, besef sy dat haar bosbouman beslis die inspirasie hiervoor was. Tot verlede week is sy rondgeploeter en geen tema gehad vir haar uitstalwerke nie. Nou kry sy rigting. Op die lang vaas waarin sy werk is daar abstrakte suggestie van bome, blare en sade. Isa voel amper energiek terwyl sy die middag 4:30 terugstap huis toe om te gaan bad en regmaak vir haar en haar twee vriendinne se gebruikelike kuieraand by die Spur. Sy wil nie nou al vir hulle sê dat sy bestreng dieet is nie. Hierdie keer sal sy eers aan haarself bewys dat sy in staat is om deur te druk en vas te byt. Sy drink 'n sopkoppie sop terwyl sy vir Anina wag om haar op te laai. Die special T-bone en vlerkies in 'n glas rooi wijn, besluit Anina wanneer hulle by hulle gewone tafel gaan sit en hulle gewone kelner vir hulle die gewone spyskaart bring en soos gewoonlik wag om hulle gewone bestellings te neem. 2 en 'n kasel. Wil haar klappie spyskaart toe. Hoekom sy hoegenaamd op die spyskaart kyk, weet niemand nie. Allermins sy. Isa, wat van jou, die gewone met 'n glas wit wijn? Nee, nie vanavond nie, 'n gebakte aardappel met boter, groente en 'n glas water, dankie. Wat? Albei kyk haar aan asof sy die seentjie by die tafel langs aan sy persballon met 'n speld geprik het en dit haar skuld is dat hy nou luid keels daaroor staan en gil. Sorry, sê net weer daardie bestelling. Die kelder gluur haar aan, asof sy al die Spur se ballonne gebars het. Aardappels en stir-fry groente. Hy moet hom nie vir hom ontnoosel en doofstaan en hou nie. Toe hy uiteindelik oor sy verstaring kom, skryf hy die nota op sy boekie en stap weg. Die ander twee sit en wag vir 'n verduideliking. Niemand beter met Dinsdag aand se tradisies nie. Ek wil nie nou al vir julle gesê het nie, maar die waarheid is, ek wil dringend gewig verloor. Ek het besluit om jou ma se sop dieet te volg, Willa. O, Willa slaak 'n sug van verligting en waai met die hand. Nee man, begin môre. Nee, ek het gisteroggend al begin. Ek moes eenvoudig. Die skaal wou ontplof en ek het amper flou geval toe ek gister teruggestap het nadat ek my kar vir Henk geneem het om te diens. Het jy al die pad van Henk af teruggestap? Hoekom het jy nie gereeld dat een van ons jou kom oplaai nie? Albei is hoogs ontstoke. Jy sal vrek. Ek sal vrek as ek nie oefening kry nie. Alright, volgende week join ons jou, besluit Anina. Gee net weer vir my die resep, sodat ek ook kan sop kook. Dis die gesindheid. Dis hoe ware vriendinne van 20 jaar mens bystaan. Nant Isa, groet iemand skielik langs die tafel. Isa hoef nie op te kyk om te weet dat dit die laaste persoon is wat sy die Spur wou raakloop nie. Maar natuurlik kan of wil sy hom nie ignoreer nie. Sy kyk op in Rudy se wye glimlag en moet hard sluk voordat sy in staat is om te antwoord. Rudy, Nant, onthou jy vir Willa en Anina? Hulle was saam met my en Alet in die klas. Natuurlik onthou ek vir Willa en Anina. Dit is wraggies lekker om julle ook weer te sien. In die lewe, roep Willa uit en kom half oorrent van verbasing. Dit is dan Rudy Welthagen. Die einste, antwoord hy met 'n verleë laggie. Jy lyk nie 'n dag ouer as in jou matriekjaar nie. Nee, vrek keer hy verontwaardig. Moenie maak asof my ouderdom en wedervaringe nie padkaarte op my bakkies gelaat het nie. Willa bedoel net jy lyk goed vir jou hoë ouderdom, trek Isa sy been verder. Ons is nog nie oud nie, keer Willa verontwaardig en draai weer na Rudy toe. Hoe lank kuier jy in Suid-Afrika? Jy woon mos nou eintlik in Nieu-Seeland, as ek reg onthou.
Nee, ek kuier nie in Suid-Afrika nie. Ek is terug in Suid-Afrika. Ek is hier om te bly. Met desperate passies probeer hy om klein maak terwyl die mense in die smal gangetjie agter hom wil verbydruk. Dit werk nie en hy skuif langs Isa in. Sy is teerbewus van die brandpunt waar sy arm per ongeluk aan haar geraak het. Soos gewoonlik raak hy skoon en vars. Al weet sy nie watter naskeermiddel hy op die oomblik aan het nie, sal sy sy persoonlike reek tussen duisende manne en vele kosdisse geblinddoek herken. Hy hoef eintlik niks aan hom te spuit nie. Hy het altyd wonderlik geruik, selfs na 'n harde rugbywedstryd wanneer hy hastig was om onder 'n stort te kom. Toe die stormloop aan die paadjie verby is, staan Rudy weer op. Hy groet en daarna stap hy na waar mense op hom wag. Isa herken haar as hulle as sy jonger broer en skoonsister Lali en sy waai vir hulle. My donder, maar die man het sexy geword. Ek bedoel, hy was nog altyd smart en aantreklik. Maar nou is hy dit in die oortreffende trap, babbel Willa. Dit is so onregverdig. Mans preserveer veel beter as vrouwe. Mans is gelukkig. Kos pla hulle nie soveel as wat dit 'n vrou pla nie, is Anina se verklaring. Dit is omdat ons vroue lewenslang moet sorg dat mans en kinders se ma vol bly. Dit is later 'n gewoonte wat mens moeilik afskud, sug Isa. Haar oë draai van selfs na waar Rudy nou met die kelner kors wil. Sy positioneer haarself so dat sy hom per ongeluk tussen Willa en Anina kan dophou. Maar 'n paar minute later kyk sy haastig af toe sy Rudy se blik op haar ook betrap. Dit Dis hoekom jy skielik wil maar word, Willa glier haar agterdogtig aan. Dit is omdat jou ou skoolkeis terug is in Suid-Afrika. Nee, dit het niks met Rudy Weldhagen te doen nie, keer Isa verontwaardig. Ek het besluit om gewig te verloor, omdat ek nie soos 'n olifant op Renée se troufoto's wil lyk nie. Dag 3. Sop, vrugte en groente. Geen aartappel. Die studente in haar pottebakkersklas vra net af en toe raad en Isa rol klei uit om 'n paneel met 'n bostoneel te maak. Daarna verf sy gister se vaas en sit dit op die rak van waar dit oontoe moet gaan. Isa hou haar hande en kop doelbewus besig, sodat sy haar nie soos baie ander dae aan Annemarie se beskuit vergryp nie. Haar middagete bestaan uit 'n tamato en avokadopeerslaai. Daarna stroom die studente vir die middagklas in en wanneer Isa iemand met 'n ontwerp moet help, vergeet sy dat sy nog 'n bietjie honger gevoel het. Amper draai sy om en stap nog 'n keer om die blok toe sy later by die huis kom en sy vir Rudy in die oprit met die eiendomsagent en waarskynlike voornemende huiskopers sien gesels. Gelukkig staan hy met sy rug na rek toe en Isa glip vinnig in. Hopelik ongesens, behalwe dat sy oortuig is dat die eiendomsagent haar stip dophou. Laat aand roer draai braai sy vir haar 'n pak gevriesde groente en eet meer as die helfte saam met haar sop op. Donderdag is dag 4. Volgens die dieet mag sy al 2 tot 3 kilogram minder weeg. Kan sy dit waag om op die skaal te klim of gaan sy breek? Sy kan haar net voorstel hoe teleurgesteld sy sal wees as nog niks gebeur het nie. 2,5 kilogram af. Kan dit wees? Sy klim op en daarna weer af en toe weer op. Soms is die skaal nie heeltemal geëik nie, maar het bly op 2,5. Op vandag se spyskaart is haar sop, ten minste 3 piesangs en afgeroomde melk. Maar in die middagklas gebeur daar 'n ramp des rampe. Een van die studente stap met die heerlikste sjokoladekoek in. Die vroukie verjaar. Veels geluk! Isa durf nie na die sjokoladekoek kyk nie. As sy kyk, begin haar ander sintuie ook werk. Ruik sy die heerlike, ryk, donker sjokolade versiering. Kan sy net raai hoe dit in haar mond gaan smelt? Nee, dankie, nie vir my nie.
Sy weet mos dat die dunste skyfie koek die potensiaal het om die verlore kilogramme terug te sit aan haar lyf. Sy kan buitendien nie eens na kos kyk nie. Kos val haar agressief aan. Dit veroorzaak 'n hewige allergiese reaksie wat haar weters wyd laat swel. Sy sal nie na mense rondom haar in die studiese gesigte kyk nie. Die paar wat nie intens jammer vir haar voel nie, gaan dink, sies toch, ou vetie is te skaam om voor ons ander te eet, maar hou dop, sy sal weldra 'n stuk koek gaan afsny. Sy sal daarmee wegstap, om het vinnig in die kombuis of badkamer te gaan verorber. Ons weet mos mense, so sy eet skelm. Sy moet skelm eet, want kyk net, hoe lyk sy? Nie vandag nie, hulle wag verniet. Koffie. Isabel mag koffie drink, al neem dit haar tot skrikwekkend naby aan die soete verleiding verby. Die kersies op die koek lok soos die rooi ligte van 'n verbode distrik, maak drange in haar wakker, wat met veel meer as eet te doen het. Rudy se arms om haar lyf, Rudy se lippe op haar, sy oë wat met haar praat, haar vertel dat sy kosbaar is, sy hande, en dit is waar sy haarself weer hart moet terugbring aarde toe. Hy mag nie aan haar raak, terwyl sekere dele van haar anatomie ontvleiend oor haar onderklere bult nie. Hy durf haar nie sonder klere sien nie. Sy wil haarself ook nie sonder klere sien nie. Om haarself met klere te sien, is al 'n geestelike skok. Wat doen dit nie aan arme Rudy weldage nie? Nie dat hy te lang daaroor sal top nie. Mans se motto is, daar is vele visse in die see. Met genoeg ritskraal dames om van te kies en te keur, sal hy beslis nie belangstel om meer van haar wat Isabella is te sien te kry nie. So vergeet van Rudy Weldagen. Hy is in elk geval nie die rede vir haar stryd nie. Dit gaan oor haar kind Renai, sy groot dag, wanneer herinnerings lewenslank in albums en agter potetglas bewaar moet bly. Op daardie dag gaan Isa haarself beloon met die mooiste uitrusting wat sy kan bekostig. Nie met die enigste een wat oor haar lyf pas nie. Sy sal 16 kilogram minder weeg voordat sy vir haarself 'n rok gaan koop. 'N rooie, want dit is die kleur wat Renai vir haar groot geleentheid gekies het. Isa sien al hoe sy by elke boutique in Brooklyn Centrum instap, maar sy sal nie begin rondkyk voordat sy nie ten minste weer in 'n nommer 10 of 11 pas nie. Dit gaan vasbyt kos en daarom sal sy nie eers in die rigting van die koek kyk nie. Vrydagoggend meet Isa haarself. Sy sal dit van nou af ten minste eenmaal per week doen. Sy is wyd oor die bors, onder die bors, boude wat in geen een van haar eie langbroeke meer kan pas nie, boarms genugtig, middel hopeloos te veel om gesond te wees, bobene, ag, dit voel soos 'n onbegonne taak. Snaaks dat sy nooit gedink het, haar ma is erg geset, toe sy hierdie eislike groot klere gedra het nie. Maar dan was moeder nog altyd 'n goeie 8 cm langer as sy. Sop vir ontbyt. Daarna inpak vir die naweek in Waterval boven saam met die kinders. Nog sop om saam te vat. Die res van die naweek sal sy moet bond staan om by die dieet te hou en om niemand te laat agterkom waarmee sy besig is nie. Haar grootste uitdaging sal waarskynlik Sondag wees, wanneer sy sop, bruinrys en groente mag eet. Wat 'n restaurant het bruinrys en opgekookte groente op hulle spyskaarte?